Baie dankie julle. Ons is terug saam met die manne van A Touch of Class, Dion en Ruan wat weer vir ons lekker musiek gaan maak. Ons kon nie wag vir hierdie enetjie nie. Natuurlik is hulle ook te sien by Afrikaans is groot. Dis môre en Saterdag by die Grand West Arena en kaartjies is slegs R250. Baie baie dankie dat julle saam met ons kuier weer eens. Kom ons druk jou handjie. Yes julle. Julle klink ontsettend goed. Jou stem, die gitaar, dit werk net so goed. Julle is ook al baie lank aan die gang. A Touch of Class, dit kom van baie lank af. Ja, dit is 28 jaar. Ja. En aan die begin het ons baie tong in die kies musiek gemaak, want die mark was reg daarvoor daai tyd. Yes. En vandag wil ons nie eintlik meer daai doen nie. Ons wil meer 'n kontemporêre, populêre klank hê. Yes. Ek dink jy moet relevant bly. Ja. Dit is die moeilike ding vir enige musikant, jy weet, wat lank in die bedryf. Ek is maar ou rocker, ek lyk nie so nie, maar dit is waarmee ek maar my lyk so. Jy lyk soos 'n rocker. Jy klim op die oud. Maar dit is wonderlik vir ons dat The Sound of Silence vir ons 'n platinum album gegee het as jy vat Disturbed om gedoen. Simon en Garfunkel, hy was op die competitie, The Voice, jy weet, allemaal doen die liedjie, nie ewe skielik, kom ons twee boersientjies en daar slat hy weer een nommer 1. Dit is fantasties, jy weet, julle eie spin, ek kan nie wag om dit te hoor nie, maar kom ons gesels vinnig, Afrikaans is groter die naweek, wat gaan mense vir julle verwag? Toevallig, Sound of Silence. Oké, daar is hy. En dan, vir die eerste keer gaan ek en Monique, die weet wat ek en sy en hy saam gedoen het, hartseer. Fantasties. Ons vir die eerste keer op die... So ek is bietjie nervous daar oor. Is een van die liedjies wat die skrywer nie gewaar het of iemand moet asemhaal nie. Hy moet dit sing net, sing net, haal diep asem aan die begin en haal die tyd. Nee, jy hoef glad nie seer wie achter te wees nie, jou stem is amazing. Julle ouwens is fantasties en het was so lekker om saam met julle te kan kuier vanoggend. Kom ons geniet dit, Sound of Silence, dear Touch of Class. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its scenes while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked along narrow streets of cobblestone, near the halo of a street lamp I turned my color to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flesh of